Sommige goed vergeet mens wat mens eindelijk wil onthou. Ander goed onthou mens weer wat mens eindelijk wil vergeet. Hallo, ek's Pietie Beyers en vandag op Vars Gedruk kyk ons na 'n lokprent van Marita van der Vyver se jongste roman, Die Blou van Onthou. Dis dalk die belangrikste brief wat Colette nog ontvang het. Dit kan dalk alles verander. Wat het geword van Nicolette wat 'n halwe eeu gelede met soveel jubelende oorgawe haar eie lyf in Lissabon ontdek het? Prys my lyf, daar's blye galme. Jy is die liefde van my lewe, Fernando. Maar vergeet my. Vergeet alles wat die afgelope 3 weke gebeur het. Die Blou van Onthou is nou beskikbaar. Ons kyk ook na veteraan van die motorindustrie, Brand Pretorius se eerste boek, Aan die Stuur. Waar Brand sy besigheids- en persoonlike lesse deel en skryf wat presies dit behels om 'n inspirerende leier te wees. In my boek deel ek die leierskapslesse wat ek uit ondervinding geleer het en ek verskaf ook riglyne aan alle huidige voornemende leiers in die Suid-Afrikaanse samelewing. Die belangrikste kenmerk van uitstaande leiers is integriteit. Ware leierskap begin met 'n mens se karakter. Leierskap is nie 'n manier van doen nie. Dis 'n manier van wees. Brand Pretorius se leierskapsreis Aan die Stuur is nou beskikbaar. En nou vir Vars Gedruk se top 5 van die week. Oscar en die Pink Tannie, Markdag, Lewensblik, Selavi en Danda. Tot volgende keer. Lekker lees met Vars Gedruk.